Ek gaan vanoggend nou 'n versoek doen wat ek nooit doen nie. En dit is dat jy asseblief tog hierdie goed like en share. Want dit lyk vir my, ek is 'n boerseun wat hier so Briekmerke maak, sukkel maar om traksie te kry by die YouTube algoritmes verby. En hoe julle my kan help is like en share man, eerlikheid, of sê vir my hieronder in die kommentaar, ek moet my bek hou. Dit is Woensdag 22 Junie 2022. Vanoggend se Briekmerk gaan ek 'n bietjie praat oor Putin en wat hy doen in hierdie Oekraïne fiasco. Want vanoggend kry ek 'n boodskap op 'n Facebook post wat ek gemaak het van 'n ou wat hier in Suid-Afrika gebly het en nou geïmmigreer het Amerika toe. Hy is nogal 'n bekende joernalis. Ek kom nou al 'n lang pad saam met hom op Facebook en ek het oor die algemeen baie respek vir die manier waarop die ou sy werk gedoen het hier in Suid-Afrika. Maar vanoggend kom hy nou en hy maak die volgende stelling op Facebook. Dis eenvoudig, Rusland moes nooit Oekraïne ingeval het nie. Nou skep hulle daagliks nuwe vyande. Rusland gaan die groot verloorder wees. Hy het hierdie post gemaak op 'n ding wat ek gepost het op Facebook onder die titel Most of us have never heard of Kaliningrad. Take note, that could be the spot where NATO and the US start a war with Russia that will end with the total destruction of the West. En ek het daai post gemaak 19 Junie. Nou, baie van ons wat hier sit en luister seker, weet nie eintlik eers mooi waar is Kaliningrad nie, of wat dit is nie. Dit is maar net soos met die, ek het nooit geweet regtig van die plek nie, en net soos wat ek ook nie geweet het van Transnistria, en wat Transnistria nie. Maar die Oekraïne ding het my baie geleer, want ek het regtig in die laaste 3-4 maande geweldig baie tyd ingesit om myself ingelig te kry oor Rusland. Die probleem waarmee ons sit, is dat die westerse pers, media, MSM, noem het wat jy wil, saam met die neokon politici van Amerika en daai sotte in Brussels, is die wêreld verduidelik dat Rusland is die ondier en 'n mens moet vir Putin haat. Nou ja, ek gaan nou vanoggend net 'n bietjie oor Putin praat. Jy weet, as jy mooi gaan kyk wat hy gedoen het met hierdie Rusland-Oekraïne debakel. Punt nommer 1 het hy vir die wêreld gewys hoe vals en bedrieglik is die Weste werklik. Westerse belastingbetalers se geld word deur politici links en regs in die Oekraïne ingegooi in die waardes van biljoene dollars. En die westerse belastingbetalers het nie 'n sê oor wat daar gedoen word nie, want die politici sit stewig in die saal. Daar is biljoene dollars se wapentuig ingegooi. Nou jy moet kennis neem van die volgende feit, en dit is dat die Oekraïne al van 2014 af besig is om die mense in die Donbass gebied te bombardeer en te terroriseer. Daar is omtrent 15.000 burgerlikes doodgemaak deur hierdie Oekraïense weermag. Dit is ook algemene kennis. En julle moet nou die woord verskoon wat ek gebruik, maar ek moet dit doen, want anders is hierdie kanaal weer op my keus. Daai Zelensky regime is Nazis ondersteuners. Vuil goed, maar die Weste is agter hulle. Ons eie John Steenhuisen het oorgevlieg na die Oekraïne toe om Zelensky se tottie te gaan vryf. Ek weet nie wat is hierdie ouens se probleem nie. Hoekom kyk hulle nie net na die feite nie? Hoe kan 'n mens met gesonde verstand, 'n beskaafde westerling, tevrede wees met die feit dat daai Nazis publiek bombardeer? Kyk wat het nou die laaste week gebeur in Donetsk. 'n Nuwe klomp wapens van Amerika het daar aangekom en alles, en almal het verwag hulle gaan nou die Russe aanvat. Nee, die wetters
Hulle lyn die goed op en hulle bombardeer die burgers van Donetsk. Skiet markplekke, skiet woonstelblokke, skiet skole, skiet hospitale. Hoe de ongeluk kan 'n mens wat beskaafd is, goedkeuring gee vir daai soort gedrag? Maar ek is bly om te kan sê, die Russiese weermag is besig om daai Oekraïense nazi's op te donder. Hulle maal vir hulle in stukkies in. En ek het geluister na 'n gesprek waar ouens gepraat het, waar 'n Russiese offisier gesê het, dis by tye vir hulle baie moeilik om hulle werk te doen, want die mense aan die ander kant is eintlik maar deel van hulle van Rusland. Dit is amper soos 'n burgeroorlog vir hulle. Maar hulle besef wat is aan die gang en hulle het 'n taak om uit te voer. Nou, die ou op Facebook het nou die stelling gemaak dat Rusland gaan die groot verlorer wees. En toe ek dit lees, toe lag ek net, jy weet. Dit, as 'n ou so 'n stelling vandag maak, dan is dit duidelik hy is totaal oningelig en heeltemal gebreinspoel. My antwoord aan hom was die volgende. Natuurlik verskil ek van jou, maar nou ja, laat ons maar sien. 1. Ek sien die sanksies werk goed vir Rusland. 2. Ek sien die westerse wapens werk goed vir Rusland. 3. Ek sien die geld wat ingepomp is werk goed vir die westerse inflasiekoerse. Ek sien die Green Deal werk goed vir die steenkoolverskaffers. Ek sien die olieprys werk goed vir die westerse verbruikers. Laastens, ek sien die roebel vaar ook baie goed. Ja nee, ek sien Rusland is die groot verloorder. As dit is hoe verloor lyk, dan wil ek graag verloor. En toe het ek nog 'n stukkie bygesê, wat ek ook maar vir julle gaan lees. Ek moet die byvoeg. As 'n Afrikaner is dit vir my verstommend dat jy die moord en verwoesting van die mense in die Donbass goed wil praat. Maar nou ja, ek het al vrede gemaak met die feit dat baie mense betower is deur die Zelensky-nazi. Ons Afrikaners het eerstehandse ondervinding van hoe dit is as die regime teen jou is. Ek is bitter spyt ons het nie 'n ouer broer soos Putin nie. Of jy dit wil weet of nie, die sogenaamde westerse empire is besig om voor ons oë in duie te stort en ek kry eintlik lekker. Nou kom ons brei bietjie uit net op daai ene. Wat het Putin so ver reg gekry? 1. Hy het vir die wêreld gewys dat die EU is eintlik 'n westerse herlewing van die ou USSR. En as jy kyk na die dinge wat Ursula van der Kruijsie gister kwyt geraak het oor hierdie ding dat die mense nou in die verskillende lande in Europa steenkoolkragstasies weer opfire. Dit werk natuurlik erg teen daai vroumens in hoor, want sy is 'n groot voorstander van die Green Deal. Maar sy het 'n punt gemaak wat almal van kennis moet neem. Sy het gesê, die EC het 'n plan en die lande in Europa sal energie kry. Hulle sal besluit watter is die verdienstelike industrie om energie te kry. My heerlikheid, dis mos kommunisme. Putin is reg. Die EU is 'n herlewing van die USSR. OK. Dis op daai punt van die energie. Maar dan kyk ons na daai groot plan van die WEF en die hulle sogenaamde New World Order. Man, hulle New World Order is van toepassing op minder as 20% van die wêreld se bevolking. Putin is besig met 'n New World Order. En dit sluit groot lande in. Nie net in ekonomie nie, maar in populasie ook. China, Indië, Rusland. Daai 3 alleen is al seker dubbel van wat die sogenaamde Collective West is. En Putin het duidelik gesê, hulle gaan 'n nuwe handelswêreld opsit, wat nie
monopolêr is nie, maar multipolêr is, en waarin lande toegelaat gaan wees om vrylik deel te neem in die handel tussen mekaar, sonder intimidasie en sonder inmenging in die lande se binnelandse beleid. Die Weste se doppie het geklap. Daar's groot stories oor die Shanghai lockdown. Min mense is bereid om te gaan kyk. Ek persoonlik dink daai Shanghai lockdown was deur die Chinese gedoen, soort van as 'n stelf sanksieveldtog teen Amerika. Want kyk wat het gebeur toe Shanghai lockdown. Toe stop al die verskeping na Amerika toe uit daai gebied uit. En dit is 'n belangrike gebied. Die Amerikaners se voorraadkettinge is aan skerwe. Maar hulle kan nie hulle bekke rek nie, want Shanghai is in lockdown. So, Putin het die WEF se New World Order verpletter. Hierdie gemors wat nou besig is om te ontwikkel in Kaliningrad. Hulle soek moeilikheid met Rusland, maar die Russe is bekend daarvoor dat hulle geduldig is en hulle kan wag. Putin het nog net een ding teruggedoen teen die sanksieveldtog, en dit is die feit dat hy gesê het, betaal my roebels vir die gas. En kyk wat hy dit gedoen. Maar as jy gaan kyk hoe die ekonomie van die Weste nou onder die hoë brandstofpryse deurloop, hoë inflasiekoerse, en hulle wil hierdie skuld op Putin pak, en hy lag, hy sê, ek het nie hele geldvoorraad vermeerder en sonder Brieke laat groei nie. Ek het nie gegaan en bygedra dat julle hierdie onversekerde skuld met mekaar aangegaan het wat hand uitgeruk het nie. Ek het dit nie gedoen nie. Julle het dit self aan julle self gedoen. Nou wil julle my die skuld gee. Ek het nie julle inflasiekoers opgejaag nie. Julle gedrag het my julle inflasiekoers opgejaag. Ek hou baie van Putin. Hy's 'n kalm ou, en wat belangrik is om in ag te neem, is hy het homself omring deur 'n klomp sterk, intelligente mense. As Putin en sy entourage vandag by 'n tafel moet gaan sit saam met die Weste, is die Russe die enigste volwassenes om daai tafel. En die mense wat die Weste daar gaan wil neersit, is nie 'n match vir hom nie. Is 'n klomp bumbling idiots. Maar ek het gesê al voorheen, ek voorsien dat die EU gaan uit mekaar uitbars, en hierdie ding rondom die steenkoolkragstasies, dis asof Putin 'n nukleerbom bo op hierdie Green Deal gegooi het. Die wêreld besef vandag, die plan het nie gewerk nie. En hy het dit al baie kere gesê. Hy het gesê, hierdie renewables, ja, daar is 'n plek vir dit, maar daai tegnologie is nog glad nie waar dit moet wees nie. Dit is eerstens nie reliable nie, tweedens is dit te duur, en derdens kan dit nie voorsien in die aanvraag nie. En dis wat nou daar gebeur. So, hy het die New World Order getrash, hy het die Green Deal getrash, hy is besig om daai manne daar in die Oekraïne, daai korrupte goed uit te roei. So ek dink hy wen. En die belangrikste is, en dit word baie keer deur kommentators gesê, hy het die steun van 85% van die mense in Rusland. Wat hierdie sanksies gedoen het, is dat hy die gewone Russe op straat laat besef, die Weste is daarop uit om hulle te benadeel. Nie Putin te benadeel nie, hulle te benadeel. En as jy enigstens bietjie na die geskiedenis gaan kyk, en sal jy weet, die Russiese volk, hier is my ouens is nasionalisties hoor. En baie mense het al probeer om hulle onder te kry en nog nooit reg gekry nie. En as dit is iets wat die Weste heeltemal te maklik vergeet. As dit nie vir die Russe was nie, sou hulle nooit die nasies kom gestop het nie. Maar
Die tragedie is, die Russe het miljoene mense verloor in daai oorlog. En hulle gaan dit nooit vergeet nie. Jy kan dit sien in hulle volkse gedrag. Hulle herinneringe aan daardie mense wat gesterf het vir hulle, word warm en wakker gehou. Ek het in die laaste 4 maande 'n geweldige respek vir Russe en Rusland ontwikkel. En daardie nonsens wat die pers vir ons wil vertel van Putin is die monster, dit is nou 'n bullshit storie. Ek sit gisterond en ek luister na 'n gesprek waar hy het vra hom uit oor hierdie ding van die LGBTQ whatever. Toe sê hy, kyk, in Rusland is dit wettig vir 'n man om 'n vrou te date, en dis wettig vir 'n man en 'n vrou om te trou en kinders te hê. Daardie alfabet geslag en groepering van julle sal nooit so lank as wat ek leef in Rusland toegelaat word nie. En ek het net gesmile toe hy dit sê. En ek kyk so by myself en ek dink nou, waar is daai LGBT groep nou? Hoekom gaan betoog hulle nie op die rooi plein nie? Want eendag in 'n ander gesprek waar hy gepraat het, toe hy sê, ja, hier in Rusland is nazi's, maar elke gemeenskap in die wêreld het sy gekraaktes en gebrektes in hulle. Maar hulle sal nie kom optogte hou hier in ons strate nie. Ek hoef niks daaraan te doen nie. Die publiek sal hulle opdonder. Ek het net agtergekom, Rusland se kulturele waardes is min of meer wat die Weste sin was in die 60s en die 70s. Rusland is gesond in sy mense, hy's gesond in sy ekonomie. En ek is so jammer. Ons as Afrikaners kan hom nie sien as 'n ou boet nie. Ons kan hom sien as 'n ou boet, maar hy sien homself nie as 'n ou boet vir ons nie. Dit is 'n jammerte. Ek wonder baie keer, wat moet 'n mens aan die loop sit laat Suid-Afrika deel word van die Russiese Federasie. En nou gaan ek hierdie ding los hierso, want my vrou sê ek babbel heeltemal te veel as dit oor die Russe kom. Lekker dag vir julle.